Nou die vierde beginsel wat uiters belangrik is, die vierde D van die 5 D's, is dan deursettingsvermoë. En weet julle, ons bly in 'n wêreld waar alles kits is, vinnig is. Die komputers kan nie vinnig genoeg wees nie. Jy staan voor die mikrogolf, dan jag jy die mikrogolf aan. Ons wil alles net kitspap hê. En dis hoekom die probleem van die mens is, as ons iets in ons lewe wil verander, of ons het 'n droom wat ons wil hê, dit moet deurbreek, dan moet dit so gebeur. So ons pas dalk dissipline toe. Ons kyk na ons droom, ons weet wat ons wil hê, maar ons gee maklik tou op. Want ek was nou vir 'n paar dae positief. Ek het 'n paar dae stil geword. Ek het neergeskryf, het al daai goed, maar niks gebeur nie. En ons hou heeltyd die fisiese dop vir verandering. En dis nie hoe deursettingsvermoë werk nie. Ongeag van die fisiese, van die feite en die realiteite, ek moet 'n vaste wete hier kry en deurdruk, ongeag wat ek voel en wat ek sien. Ek moet kies.